Vrienden, baie welkom bij die Bijbelschool uitzending. Ons is bezig met die Messiaanse psalms en ons kom bij psalm 16. Ik wil jou aanmoedig om recht dier die hele Bijbelschool te gaan als je die tijd hebt en leer al die dieptes in Godse woord. Hoeveel te meer is ons met die psalms bezig is. Behalve daar die psalms wat die aanbidding vir die Heere gee, leer ons ook sekere psalms ken. Wat net gaan oor die Heere Jezus, wat hy sou doen op aarde, en het gaan ver meer as net sy aardse bediening, tot in die hemel en tot by die wederkomst, wat de wonderlijke gedeeltes. En weet je, dat is iets interessant ook, van die psalms het net een vers of twee verse, wat iewers heen wys op die Heerese bediening, en dan kry jy psalms, wat die hele psalm is een Messiaanse psalm. Van vers 1 tot vers laatste, vertel voor ons wat die Heere Jezus gaan doen, soos psalm 16, soos psalm 22, psalm 23, en ik denk ook psalm 110, is ook een van hulle. En die oomblik as jy by hulle stilstaan, die heerlikhede is so kostbaar, ons gaan net eens een gebed saam met jou doen. Heere, my gebed is om vir u dankie te sê vir u woord, dankie vir die verklaring en die dieptes van u woord, en dat u dier die Heilige Geest voor ons dit oopbreek. Dankie Heere, dat ons die heerlikhede van ons meesterse bediening op aarde kan raak sien. O, dis my gebed, opnuut kom leer my. En dankie vir so voorreg, ons bid het in Jesus naam. Amen. Vrienden, psalm 16 is een Messiaanse psalm, want Handelinge 2 vers 25 tot 28 bevestig Petrus dit. Hy praat met die volk en hy sê vir hulle, nou haal hy aan, psalm 16 vers 10, want u sal my siel aan die doodryk nie oorgee nie, u sal nie toelaat dat u gunsgenoot verderwing sien nie. Hy sê, David was een profeet, hy het neergeskrywe, maar hy het gesterf, sy lichaam het stof geword. Hy sê, maar dit het nie gewys op hom nie, hy het vooruit gewys op die Messias, en Jesus het het vervul. En dadelijk lees jy, in die vervulling van elke profesie in die Nieuwe Testament, bevestig dit vir ons, hoe die psalm vervul is, psalm 16, vervul dan op die ou einde, die Heere Jezus' opstanding uit die dood, wat een wonderlijke gedeelte, want die Heere Jezus' siel was nie aan die doodryk oorgegee nie, na drie dae, toe staan hy op, en sy lichaam het nie verderf en stof geword nie, dit het verander in een verheerlikte lichaam, en hy staan op uit die dood uit. Daarom, dat hierdie psalm een heenwysing is na die Heere Jezus, wat hierdie psalm nog meer besonders maak, is vriende, dis nie net vers 10 wat een vervulling is nie, gaan lees fijn, dan kom jy achter, dis een hele gebed. En hierdie gebed was deel van die Heere Jezus' gebedslewe op aarde. Dit vat hom recht deur sy lewe, recht deur die kruisiging, recht deur tot in die ewigheid, wanneer hy staan weer voor Vaderse troon. So hier lees ons die Heere Jezus' gebedslewe. Markus 1 sê vir ons, dat die Heere Jezus het elke dag vroeg opgestaan, nog diep in die nacht, en hy het gebid, die Heere Jezus' hele lewe was 'n gebedswêreld. Dus hoe hy geleef het, constant gebid, maar wat het hy gebid? Ons vind dit in psalm 16. Sy gebede is hier neergeskryf, onthou, David skryf het oorspronkelijk, dis goed wat hy gebid het, maar die Heere Jezus' gebedslewe was in ooreenstemming daarmee. Kom ons lees gou wat het die Heere gebid. Bewaar my, o God, want by u skuil ek. David in die eerste plek is die een wat het neerskrywe, en hy sê die woordkies, bewaar my, Heere, bewaar my, by u skuil ek, sy eerste gebed. Weet jy dis wat David ervaar het? Toe hy klein sinkie was, en hy daar die skapies opgepas, het hy een ding geweet, en dit is om te bid, Heere, bewaar my. In die dag, in die nacht, weet jy, constant was daar aanvallen. As het nie die wolwe was nie, was het die jakkelse, of die leeuws, of die bere, of diewe wat wou steel. En dag en nacht het hy geroep, Heere, bewaar my.
Later was hij in die weermacht geweest van Saul en hij moest bid, bewaar my. Later is Saul teen hom. Later was hij koning en mensen was teen hom. Wat het David zijn leven lang gebid? Hoor als waar hij gaan, dag en nacht, bewaar mij. Toen die Jezus op aarde was, wat het hij gebid? Bewaar mij. Die vijand was op elke manier teen hom. Weet jy, Satan het die Jezus zijn voorgeslag probeer uitwis. Hoeveel te meer toe hy op aarde was. Ek wil jou sê, Satan het die Jezus aangeval op elke gebied. Hy het mense gebruik, die fariseers en sadiseers. En constant het hy vir die Heere gesê, by u skuil ek, bewaar vir my. O, as daar een gebed is wat kinders van die Heere moet verstaan, dan is dit. Want die duivel loop rond soos 'n brullende leeuw. Ja, gewone roekom. Want hij soek om ons te verslind. En hij probeert elke opening, elke geleentheid gebruik. En al wat ons moet bid is, ek skuil by u, Heere, bewaar vir my. Weet jy hoe min kinders van die Heere snap dat ons is in 'n geestelike oorlog? Weet jy hoe min kinders van die Heere verstaan hoeveel gebiede probeer die duivel gebruik om ons aan te val? Hij probeert ons besteel, ons goederen. Hij maakt aanvallen op ons leven. Hij heeft zoveel macht tot zijn beskutting. Weet je, vrienden, hij valt ons lichamen aan met ziektes. Hij gebruikt situaties en hij reel hulle teen ons. Hij maakt aanvallen op ons zielenwereld, ons gedachten, ons lichaam. Max Lusadu het een boek geschreven met die naam van Man's Soul. En hij verduidelijkt het soos een stad wat heel dag bewaakt moet worden. En constant is daar aanvallen op elke gebied. Weet je, vrienden, ek en jy moet leren om hierdie gebed te bid. Heere, bewaar mij, ik skuil bij u. Klim in jou kar, dan bid je eerst, bewaar mij. Dan klim je uit jou kar uit, dan bid jy, bewaar mijn kar, Heere. Dan stap je door die dorp en sê, Heere, bewaar mij. Constant, Heere, ek skuil bij u. O, als daar iets is wat een kind van die Heere moet leren, dan is dit die Heere Jezus' gebed, Davidse gebed, en het moet joune wees. Heere, bewaar mij. En dan gaan ons naar vers 2 toe, ons gaan verder met hierdie gebed. Ek het tot die Heere gesê, u is my Heere. Hoor wat hierdie woorde beteken, dat is twee Hebreeuwse woorde vir Heere, die een is in altijd in hoofletters geskryf, en is as die Bijbel die woord Yahweh gebruik. En het beteken verhoudingsgod. So hy sê, Heere, u is met die God in wie ek een verhouding het. Soms word die woord Adonai gebruik. En Adonai, jy gaan achterkom, hier staan die woorde, u is my Heere, dis Adonai. Beteken besitter, die een wie in beheer is van my lewe, die een wat die seggenskap het oor my lewe. O vriende, gaan lees Filippense hoofstuk 2, dan sê die Heere Jezus, Heere, ek het gekom en myself gewillig gemaakt om 'n diensknecht te word. Om selfs deur die dood te gaan en myself gewillig te maak daarvoor. En deur die kruisiging, so het die Heere Jezus op aarde altyd vir Vader gesê, Heere, u is in beheer van my lewe. Weet die vriende, ek en jy moet dit leer, want daar is soveel rebellie somtyds in ons. Ons het soveel ons eie planne, ons eie paaie, en ek dink het ding werk so, en ek gaan het ding so doen, want dis wat gaan werk. Ons is so haastig om te beweeg. Jy weet mos, ne? Weet wat ek, dat is net een ding nou, en ek maak hom so. En ons is so haastig. Ons wacht so min, om regtig eerst te hoor wat sê die Heere. En op die ou einde leer God vir ons, jou planne werk nie, jou idees is nie wat gaan suksesvol wees nie. God leer vir jou om by die plek te kom, waar jy vir die Heere sê, u is my Adonai, Heere, u is in beheer van my lewe. Heere, ek stel u aan, wat u sê, doen ek, wanneer u beweeg, gaan ek, en ek gaan nie slim wees nie. So die Heere Jezus dit gebid, dan bid hy verder, en daar is geen goed bo u nie, nog steeds vers 2.
Daai woorde is geen goed bo in die Hebreeus beteken, ek is afhankelijk van u, ek het u nodig. Weet je wat er in die tuin van Eden gebeur? Adam en Eva is alles gegeven van die tuin. Maar God het vir hulle gesê, bly afhankelijk van mij. Daai boom in die middel van die tuin mag julle nie eet nie. En daai boom van kennis van goed en kwaad het hulle gebring by 'n selfstandige lewe. Ons sal gode wees. Ons is in beheer. En die mens van daardie tyd af lewe uit sy eie krag en sy eie vermoë. En die Here Jesus kom en hy draai dit om. En sy hele gebed, sy hele lewe is, Here, ek is so afhankelijk van u. Ek kan niks doen uit myself uit nie. Here, my eie plan is nie wat werk nie. Here, ek is afhankelijk van u. Pas op vir een ding. Wanneer ons genoeg geld het, dan dink ons, ons kan self dinge doen. Self besluite maak en vir myself sorg. Kom by hierdie gebed wat jy vir die Here sê, o, ek is afhankelijk van u, vir elke besluit, vir elke ding, en vir my sorg op aarde, is dit u en nie ek nie. Dan kom ons by vers 3. Vers 3 is die aangrypende woorde, maar aangaande die heiliges wat op die aarde is, sê ek, hulle is die heerlikes in wie al my beha is. Dit het David in die eerste plek geskrywe, en hy wys sy fokus op mense. Onthou dat David was een skaapherder en hy het gelewe vir skapies. Dag en nacht het hy hulle opgepas. Sy lewe het gegaan oor die skape en hy was bereid om sy lewe op die spel te sit vir hulle. Toe kom die Here Jesus, as die grootherder van die skape, en hy is bereid om sy lewe af te lewe vir die skapies, en hy sterf vir ons aan die kruis. Filippense 2, Hebreërs 2 sê, hy het sy alles vir ons gegee. En weet je wat was Jesus' focus toe hy op aarde was? Die mense. Hy het gedink aan jou en aan my. Nou wil ek jou praktisch vat na my en jou belevenis toe. Weet wat is die moeilikste wat die Here oor jou pad kan bring? Mense. Weet waar kan jy die grootste probleme optel? Mense. Weet waar kan jy die meeste seer kry? Mense. En is net hier waar ons gebedslewe verander. En ons sê, Here, ek sien die kans nie. Heer, ek wil gaan bly daar waar daar niemand is nie. Heer, ek sal met hoenders gaan boer. En Heer, ek sal gaan beeste oppas. En ek sal met dinge gaan werk, maar net nie mense nie. En net daar verloor ons dit. Jesus se fokus was gewees om vir mense te kom sterwe en sy lewe vir hulle te gee. En so maklik vang die vyand ons. Jy weet, jy kry seer, en wat doen jy dan? Jy trek terug, en alles gaan oor ek, net oor my. Jy verloor jou fokus, wanneer jy in 'n moeilike situasie kom, en weet jy, in daai tyd van stryd, jou gebede gaan oor jou. En jy is nou in 'n baie moeilike stryd hierso, en hoe ek dink, en ek dink nie aan iemand anders nie. En later begin ons hele lewe draai oor myself, as jy seer het, weet, nou sukkel jy met die jip, nee, o, vanoggend staan jy op, en o, die jip is so seer, en iewers steel die duivel iets van ons, recht die raai dag, o, nou is die pijn bykie ligter, weet, sy ek hierdie kant toe le, en iewers skielik steel die duivel iets van ons, en ons kom het nie eens achter nie, my lewe begin gaan oor my, onthou dat Job sy lewe het verander, toe hy vir sy vriende begin bid, en die Here sorteer sy probleme uit, wat een les om te leer, die heiliges op aarde, Here, hulle is die lieflikes, en ek sal my lewe toewy aan hulle, dan gaan ons na vers 4 en vers 5 toe, vers 6 ook kan hy daar byvoeg, is baie interessant, hy sê eerstens die smarte van die wat die afgode aanbid is menigvuldig, sy fokus wys hierdie keer na God toe, vorige een mense, hierdie keer God, is my fokus, en wat hy sê is, net u aanbid ek, nie ander afgode nie, vers 5, die Here is die deel van my erfenis en van my beker, u onderhou my lot, so hy sê iets baie belangrik, hy sê Here, u is my alles, vers 6, die meetsnoer het vir my op lieflike plekke geval, ja my erfenis is vir my mooi, hier kry ons die antwoord, die Here Jesus sê Vader, u is my fokus, en Here, u is my erfdeel, en my erfdeel is mooi,
Dit vat ons terug naar Joshua toe en ook Deuteronomium 10, toe Israël die land gegee is. En weet je wat? Hulle kom daar by hulle plekke aan en het was so mooi. Naftali kry die see van Galilea. Wow, dis mooi. En Juda, hulle kom daar bo op die bergreeks daar van Judea. Oh, dis mooi. En Sibylon kom daar by die Middellandse See aan en dan kom daar in die Laafveld en elkeen sê, wow, my erfenis is so mooi. Maar toe kom ons by die Leviete en God geef hulle geen deel nie. Hulle kry paar stede, maar hulle kry niks van die land verder nie. Want die Here sê, want ek is julle erfdeel. Kyk wat beteken dit. Hulle het die beste gekry van die hele land. Wie was dit? God self. En God wil ons iets leer. Die beste wat jy in hierdie wereld kan kry is wie? God. Daar is niks wat so bevredig nie. Daar is niks wat so wonderlik is nie. Daar is die Here self. Weet jy, ek en jy kan baie keer ons fokus plaas, ek wil nog daai stuk grond gaan koop, en ek wil nog daai huis by die see hê, en ek wil daai plaas dalk eendag hê, en ek wil nog een boot koop, en op die ou einde is ons besig om baie dinge van die wereld raak te sien, en ons besef nie wat die beste van alles nie. Dit wat jou hart vol, soos niks anders nie, die meetsnoer het vir my op lieflike plekke geval, ja, my erfenis is vir my mooi, en hy sê, God, u is belangriker as alles in die wereld. Niks vul my soos u nie, niks versadig my soos u nie. Ons lees in Johannes 4, toe die Here Jesus op aarde was, toe bring sy disciples vir hom kos om te eet, en hy sê, ek is klaarvol. Om die wil van my Vader te doen, is een vervulling van my lewe, en hy bied daar ook die water van die ewige lewe aan die Samaritaanse vrou. Ek het vir haar ook uit hierdie bron, wat die mense lewe vul. Fantasties. Dan kom ons by vers 7 tot vers 11. Ons gaan verder, en hier kom hy en hy sê, Here, u sal my lei en raad gee in die tye van nacht. Ek sal die Here loof wat my raad gegee het, selfs in die nacht, vermaan my niere my. Ek hoop jy verstaan, ons gaan deur seisoene in die lewe. Somtyds is ons in die seisoen van nag, moeilike tye, en daar gaan die Here jou vermaan en jou lei. God gaan vir jou bystaan in die moeilike tyd. Die Here Jesus het dit geken, tyd van Getsemane, donkerste tyd, waar hy verraai is, kruis moes deurgaan, bespot word deur die mense. Wie wat by die Here Jesus? In my tye van nacht gaan u my lei. U gaan vir my raad gee en u gaan daar wees. Dan vers 8. Hy fokus op die Here wat vir hom gaan raad gee en hy wankel nie. En ek het ook een van die boodskappies so in een van die dae met u dae deurgedeel. Hy sê, ek stel die Here altyd deur voor my. Omdat hy aan my regterhand is, sal ek nie wankel nie. Dis nog steeds in daardie moeilike tye waarvan hy nou praat. En hy sê, God is altyd by my, hy is aan my regterhand, bevestig die Here Jesus sê, Vader was altyd by hom. Nou sê hy verder, maar ek het 'n keuse om u voor my te stel. So gaan 'n kind van die Here deur die lewe en God se teenwoordigheid is daar, maar as jou keuse of jy die Here voor jou wil stel, en as jy op hom begin fokus, wankel jy nie. In die tyd van die donkerste stryd het die Here Jesus op Vader gefokus. Vader was voor hom, God se plan was voor hom. En hy stap deur die kruisiging. Natuurlik, as gevolg van die sonde was daar 'n oomblik toe Vader hom verlaat het. En dit was net gewees in die tyd van sonde. Wat 'n moeilike toe die sonde op hom geplaas is. Vriende, wat 'n geweldige gebed ook vir jou lewe. Dan sê vers 10 vir ons, want u sal my siel aan die doderyk nie oorgee nie, u sal nie toelaat dat die gunsgenoot verderwing sien nie. Weer eens een vervulling op die Here Jesus. Die woord van die Here sê vir ons, dat Jesus sou opstaan uit die dood. Sy siel was nie vir ewig weggegee aan die doderyk nie, hy sou opstaan na 3 dae. Daai liggaam sou nie verderf nie. En weet jy wat staan in 1 Korintiërs 15? Die Here gee vir ons 'n wonderlike ooreenkoms met ons eie lewe daar. Net soos Jesus opgestaan het uit die dood, met 'n verheerlikte liggaam,
sê die Bijbel voor ons in Korintiërs 15, hij is net die eersteling wat zou so opstaan uit die dood uit. Dit beteken, en elke persoon wat aan Jezus behoort, gaan diezelfde meer gebeuren. Ons ziel wordt niet aan die doodryk oorgegeen, blij daar niet. Die Bijbel sê voor ons, en ons krijgt ook een verheerlikte lichaam. Mijn lichaam wordt stof, voor een tijd lang, tot die bassein blaas. En dan staan ons op, en ons het een verheerlikte lichaam. En in een zekere mate is vers 10 ook op jou en mij van toepassing. Wat een wonderlijke ding om te beseffen. Dat hier is ook een vervulling in ons eigen leven. Dit vat ons tot bij die dood. Maar vers 11 vat ons na die dood. U zal mij die pad van die leven bekend maken. Verzadiging van vreugde is voor uw aangezicht. Lieflijkhede in uw rechterhand voor eeuwig. Luister hier die gebed gaan recht die Jesus' leven, recht die kruisiging, recht die opstanding. Tot bij vaderse troon. Hierdie gebede, hierdie selfde begeleiding voor jou en mij. Dit vat ons tot by die troon van God een dag. Gaan lees een bykie, Hebreërs hoofstuk 12 vanaf vers 1. En daar sê die Heere Jezus, ons oog moet gevestig wees op Jezus, die leidsman en die voleinder van ons geloof. Wat voor die vreugde wat voor hom voorgehou is, luister wat dit beteken. Vader het voor hom die heerlijkheid geplaas. En die Heere wys vir hom, een dag gaan jy sterwe, jy gaan opstaan uit die dode uit, jy gaan opstaan, en daarna die heerlijkheid wat voorlê. En die Heere Jezus is sy oog gevestig op die heerlijkheid wat voorlê, en hy stap deur die kruispad vir ons. Nou sê die Bijbel, jylle moet acht gee op hom, let op hoe Jezus die er alles gegaan het, want hij het gezien die heerlijkheid wat voorlê. Vrienden, diezelfde is van toepassing op jou en mij. Dat is het ding wat ons moet leren. En dit is vestig jou oog op dit wat nog voorlê. Die pad van die leven maakt God aan ons bekend. Versadiging van vreugde is voor je aangezicht. O, hij vat voor jou en mij. Recht dier ons pad van die leven. Tot in die heerlijkheid, hierdie prentjie is belangrijk, luister gou mooi, ons loop hierdie moeilijke pad op aarde, deur die kruis, tot in heerlijkheid in. En dis waar God ons een dag heen vat en waar hierdie psalm eindig. Hy sê, versadiging van vreugde voor die aangezicht, lieflikhede in die rechterhand, vir ewig. As jy na Judas vers 1, hoofstuk 1 vers 24 na toe blaai, dan lees jy aan hom nou wat machtig is, om jylle verstruikeling te bewaar, en jylle sonder gebrek voor sy heerlijkheid te stel, met gejuig. Dis diezelfde wat ons deur gaan maak een dag. Weet jy, na hierdie aardse strijd, dan eindig ons bij een plek van die grootste heerlijkheid. En hierdie gebed vat voor ons tot daar, vir ewig, vreugde en blijdskap. Die Heere gaan ons lei dier ons leven, hy lei ons dier die dood, tot by sy troon. Hier is een gebed wat vir jou leer om te bid, Heere is my bewaarder, Heere u is die Heere van my leven, u is my leidsman in die donker tye, Heere u is my focus, en ook mense. En Heere, u is my erfdeel, dis wat ek op aarde begeer, is u. En het vat vir jou dier jou verhouding met mense, dier jou moeilike tye, tot die dag wat jy een dag voor Godse troon staan. Mag hierdie gebed jou en my leer hoe om te bid. Mag het vir ons vat in die diepte van gebed in. Mag ek en jy meer bid vir ander mense as ooit. In die tye wanneer het moeilijk is vir die Heere sê, u lei my. Mag het vir jou vat in daar die tye wat jy tot die Heere kan roepen sê, nou sê een beheer, Heere, nie meer ek nie. Mag het vir jou vat na daai geleenthede wat jy
recht deur die dood sien tot bij die heerlijkheid eendag hierna. Lieve luisteraar, ek en jy moet leren om te bid meer as ooit. Ga vat hierdie psalm, ga vat die formaat wat daarin is, ga maak een deel van jou gebedswereld. Ek hoop die Heere leer vir jou om te bid soos wat hy vir my sou leer. En God seën jou daarmee. Ek bid dat dit vir jou ook kostbaar sal wees in jou leven verder. God seën jou ryklik. Tot ziens.